In die Here Jesus se bergpredikasie is daar die beroemde saligsprekinge. Salig is die wat honger en dors na geregtigheid, want hulle sal versadig word. Salig is die wat arm van gees is, en so voorts. Elke keer 'n saligspreking met 'n belofte daarbey. Maar weet julle, dis nie die enigste plek in die Bybel waar daar saligsprekinge is nie. Ons kry ook 'n saligspreking in Psalm 41, waaruit die preek komende Sondag kom. Daar sê Dawid, salig is hy wat ag gee op die arme. Salig is die een wat omgee oor armes. Met armes word nie noodwendig net bedoel finansiëel armes nie, maar ook geestelik armes en liggaamlik armes. Met ander woorde, die wat siek en krank is. Saam met hierdie saligspreking kom daar ook 'n lang rits beloftes in Psalm 41. En een van daai beloftes is 'n tweeledige belofte. Dit gaan oor siekes. Die eerste is, die Here ondersteun sy siek kinders as hulle krank is. Die Here ondersteun hulle. Ondersteun is 'n baie wye woord. So baie mense behaal sukses in die lewe omdat hulle die regte ondersteuning ontvang het. Hier beloof die Here vir sy kinders ondersteuning as hulle siek is. Die tweede deel van die belofte sê, hy verander ons slaapplek as ons krank is. Hy maak vir ons 'n bed op. Hy verander daardie bed waarop ons lê sodat hy weer leeg kom. Leeg kom het sy deur op te staan en in hierdie lewe weer gesondheid te herwin en die Here te dien, of op te staan en by hom op te staan. Gaan lees Psalm 41 oor die naweek en sien jou Sondagoggend 9 uur.